hy altyd om 'n gesonde liggaam te hê. As daar nog liefdeloosheid, neerslagtigheid en wanhoop in jou hart woon, in die ongerepte natuur, weg van die ingewikkeldhede van die beskawing, het ek weer koers begin kry. Dit het my verbaas hoe min daar in my lewe was wat nie ingrypende hervorming nodig gehad het nie.